Die laaste 2 boodskappe wat gebring is, het baie sensitiewe snare in my gees getrek. So as ek vanoggend bietjie radikaal gaan wees, dan moet dit nou maar so wees. En as jy nie saam met my stem nie, too bad. Maar dit is die woord wat God vir my gegee het. En Dawie, jy moet maar jou Bybel uithaal en kyk of ek korrek vanoggend die woord bedien. Maar dit gaan redelik radikaal wees. Ek wil dit vanoggend vir julle sê. En dis wat ek nou klaar gesê. Die trekboer seisoen is verby. Ja. Ja, amen. Om te swerf is verby. Amen. Hoor die woord van die Here vanoggend. Daardie kultuur om nomadies te wees is klaar. Ons is 'n generasie, 'n radikale generasie. Ons is 'n generasie wat die belofte vat. Ons is nie 'n generasie wat glo in die belofte en beweeg na die belofte nie. Daai dae is verby. Amen. Ons het in 'n seisoen in beweeg en ons het in 'n jaar in beweeg waar ons beloftes gaan vat. Amen. Yes. Verby is die seisoen van hoop. Dinge gaan werk deur die geloof. Want ons het klaar die beloofde land ontvang. Ons het klaar ons beloftes ontvang. Ons is 'n generasie wat die beloofde land gaan vat. We are people who are radically prepared to possess our promise, to possess our land. Dit gaan nie maklik wees nie. Dit moet jy een ding onthou. Hierdie is 'n seisoen nie vir wimps nie, as ek dit nou maar so kan stel. It's not, oh, you know what, I believe God, and He will do it. I really believe, and sit passively in my lounge, and I'm waiting for God to do something. Daai dae is verby. Ons is 'n aksie, beleide generasie, wat ons beloftes gaan vat, Pieter. Ons is 'n belofte wat aan ons gegee is, en ons gaan fight daarvoor. Ons gaan dit maak, laat werk. Amen. Verby is daar die dae wat ons gaan wag vir God, want hy het klaar die belofte vir ons gegee. Hy het klaar vir ons gesê, ek wil vir jou sê, ons is nie meer in 'n Joshua generation nie. Ons is nie meer in 'n Ezekiel generation nie. Ons is nie in 'n Moses generation nie. We are in a Christ generation. Amen. And Christ generation is we're going to take the land. We're going to take the promises because that is ours. Amen. Dis nie hoe nie. Dis nie hoe ons dit gaan doen nie. Dit is nie, ek het dit al voorheen gesê en ek sê dit weer. When we are past the point of belief, we are at the point we're going to take the land. Amen. Amen. This is a season for the radical wall-climbing people who will step into the moving water and demand it to back up. And we will march around the walls of the city until it comes stumbling down. We will possess that has been promised to us rather than sit passively and hope things will get better. Peter, dis tyd dat ons in die water inklim. Maak nie saak hoe sterk dit is nie. Maak nie saak hoe sterk die aanslag op ons lewens is nie. Dis tyd dat ons in die water instap en sê, back up! En dis tyd dat ons kom by 'n stad en ons onder daai stad se mure sal ons nie loop, ons sal bly loop totdat daai mure afval en omval. Dit het tyd geword
vir my en vir jou om ons beloftes te neem en daarmee te loop. God het 'n belofte aan my gegee en ek gaan daarmee loop. God het 'n belofte vir jou gegee en jy gaan daarmee loop. Jy gaan nie uitback nie. Jy gaan nie. We're coming too far to turn back now. I promise the Lord, I will make it somehow. Ja, prys hom. En ek gaan dit laat werk. Amen. Geen mag, geen vyand gaan my keer om my destinasie te bereik. Hoekom sê ek so? In die Romeine 8 vers 28 sê hy sê we are predestined. Ja. We've got a purpose, God's purpose in our life. We are predestined. And because we are predestined, I am called by God. And because I'm called by God, I'm justified by God. And because I'm justified, I'm glorified. So nobody can block me from my destination. Nobody can tell me, you can't go there. You can push me to my destination, but you can't block me. Because I've got the calling of God on my life. You've got the calling of God on your life. You've got the calling of God on your life. You've got the promises of God in your life. So nobody can stop you. Amen. Powerful. Hierdie jaar, this year, is the year of the Jubilee. Amen. Joshua 1 vers 3. Elke plek waar jou voetsool op sal trap, dit gee ek aan julle. Soos ek met Moses gespreek het. Ek het my boodskap terwyl ek hier staan, asof die Gees van die Here net vir my sê, ek preek die einde om by die begin te kom. Ek wys jou die einde, sodat ek vir jou kan wys waar jy nou is. You don't have to fear. You're going to reach your goal. You're going to reach your victory. You're going to reach your destination. Prys die Here. Joshua 1 vers 3. Elke plek waar julle voetsool op sal trap, dit gee ek aan julle. Vers 5. Niemand sal voor jou stand hou al die dae van jou lewe. Soos ek met Moses gewees het, sal ek met jou wees. Ek sal jou nie begewe en jou nie verlaat nie. Vers 7. Wees net sterk en volmoed om nauwgezet te handel volgens die hele wet wat Moses my knegt julle beveel het. Wyk daarvan nie regs of links af nie, sodat jy met 'n goeie gevolg kan handel oral waar jy mag gaan. Vers 8. Hierdie wetboek mag uit jou mond nie wyk nie. Amen. Nou ek preek nie vanoggend die wet nie, maar ek wil net vir jou sê, God praat hier van gehoorsaamheid. Amen. Dis waaroor dit gaan. Dit gaan nie oor die wet nie, dit gaan oor gehoorsaamheid. God sê, waar jy jou voete neersit, dit sal ek vir jou gee. Maar hou die wet. Dis nou vir die ou Israeliete. Hou die wet, sodat jou weë voorspoedig kan wees. Pieter het gepraat van verhouding. En hoe kry mens verhouding? Deur 'n verhouding op te bou. En ek gaan nou nie sy preek nie. Julle het dit gehoor. Ons moet verhouding bou. Dawid het gepraat van eerste liefde. Waar is ons vanoggend? Dis great om vir jou te sê, ek sal my destinasie bereik. Niks sal my keer nie. Maar waar is jou commitment? Waar is jou gehoorsaamheid? Waar is jou obedience? Waar is jou verhouding? Waar is jou relationship with God? Yes. Hy sê vers 8 die tweede gedeelte. Hy sê, want dan sal jy in jou weë voorspoedig wees en dan sal jy met goeie gevolg handel. Het ek jou nie beveel nie? Wees sterk en vol moed.
Wees nie bevrees of verskrik nie, want die Here jou God is met jou oral waar jy heen gaan. Maar raai, moenie vrees nie, moenie wees verskrik nie, moenie wees om te twyfel in die woord van God nie, moenie twyfel in sy belofte nie, want hy het gesê, waar jy jou voete neersit, dit gee ek vir jou. Amen. Amen. Ek kom nou by die kwalifikasie daarvan. Dit is vir ons gegee. Ons moet dit net in besit neem. Jy moet dit laat werk. Jy weet, ek luister, donderdag toe luister ek na ou T.D. Jakes, en hy sê, ons ou garde, ons het dit laat werk. Ja. Man, met 5 pond het ek het laat werk om die einde van die maand te maak. Ons het nie in sak en as gaan sit nie, Pieter. Ek bedoel met daai polisie salaris wat jy gekry het, jy het dit laat werk. Jy het dit laat werk. Daai 5 rand, 20 rand, 30 rand, ek het nog begin werk, ek weet, daar's mense wat nog minder as wat ek gekry, ek het begin, my eerste salaris was R17.75, ek sal dit nooit vergeet nie, en ek het 'n meisie gehad, en ek het 'n kar gehad, maar ek het dit laat werk, en ek het dit maak werk. Ek het nie op my sak en as gaan sit en sê, Here, kyk wat kry ek nie, kyk wat kry al hierdie ouens. Toe ek geartikel het ek seker een van die, ons het die swakste salaris in die hele bedryf gekry. Maar wat ek geweet het, daar's 'n doel voor. Kyk man, as ek my artikels klaar gaan ek 'n pay kry wat skrik vir niks. En toe ek die eerste keer daai R2000 van R17 na R2000 kom, kyk ou maar, toe is ek die rykste ou in die hele wêreld. En 'n paar jaar daarna toe wil die ontvanger my mos nog dagvaar, omdat my belasting nie in is nie, vir omtrent 7 jaar terug so goed. En hy kyk so en ek sê nog vir Antonie, ek sê, weet jy wat, ek het daai jaar, het ek minder verdien as ek nou per maand kry. En ons het dit glad werk. En ek wil hê, wat ek net probeer, ek wil jou nou nie vertel hoe fantasties die ou mense was, maar wat ek vir jou wil sê is, jy moet die fighting spirit binne in jou, wat wakker word. Amen. Moenie laat die vyand vir jou klomp kwak vertel nie, ekskuus, dis op die kansel nie. Maar moenie laat hy vir jou klomp nonsens in jou kop inprent nie, want God het gesê, waar jy jou voete neersit, dit sal ek vir jou gee. Dit help nie om in die kamer te sit en niks te doen nie, en net daar te sit en sê, ag Here, die is nie met my nie, U wil nie met my wees nie. Ek wil vanoggend vir jou sê, staan op! Amen. Yes, amen. God is a God of promises. Amen. And He will do, en hy sal doen wat hy sê. Ons is nie handsoppers. Ons is nie handsoppers nie. Gaan terug na Romeine 8 vers 28, of vers 30. Hy sê, and those who He predestined, He also called. And those whom He called, He also justified. And those whom He justified, He also glorified. Nou, Pieter, as God jou geroep, kan ek jou nie keer. As jy bedoel is om by daai punt A uit te kom, en ek staan in jou pad, so not gonna work for me. Jy gaan by jou destinasie uit. Amen. Maar jy moet net glo. Ek kom nou daarby, ek loop nou die ding nou 'n bietjie vooruit. Hebreërs 5 vers 1. Ek gaan nie lank wees nie, moenie worry. Moenie worry. As jy kan lees daar nie, saam voel. Hebreërs 5 vers 1. Want elke priester wat in die mense geneem word, tree ten behoeve van mense op in die dinge wat in betrekking tot God staan, om gawes en offers
vir sonde te bring. As een wat kan saam voel met die onwetenis en die dwalendes, omdat hy self ook met swakhede bevange is. Iemand wat kan saam voel, nou daai saam voel in Grieks beteken pathos, en dit beteken om passie te hê, om affection te hê, en om 'n welis, 'n lust te hê. Vir wie? Vir jou medemens. Amen. Vir die onwetenis. Die onwetenis is lack of information, not understand, or things unknown. Vir die dwalendes, the delusion, misleiding of error. Nou iemand wat tot bekering kom, en waar Christus se saad in hom geplant is, en waar Christus begin lewe in hom, is God se karakter besig om te ontwikkel in jou. En omdat God in jou is, het jy die karaktertrekke van 'n hoërpriester. Want as jy die hele stuk gaan lees, is Jesus aangestel deur God as die hoërpriester. So 'n deel van die hoërpriester se eienskappe is om saam te voel. Nou ek wil vanoggend vir jou sê, as jy nie saam voel nie, het jy 'n probleem vanoggend. Soos ek sê, ek het my boodskap geëindig en nou kom ek weer by die verkeerde kant, vir die agterkant weer in. Maar as jy nie kan saam voel vir die wêreld daar buitekant nie, vir die onwetenis, vir die ouens wat mislei is, vir die ouens wat God nodig het, as jy nie 'n welis het om hulle te help nie, het jy 'n probleem vanoggend. Want dan is die karakter van God nie totaal geheel en al besig om in jou te ontwikkel nie. Kom ons moet nou 'n bietjie gesels waar die tyre die teer slaan. Hoe is my en jou verhouding ten opsigte van die ouens daar buitekant, of soos, ag nee, wat klompa Lukas, wat hulle wil nie, of weet, die hoëpriester se saam voel is vir elke ene, maak nie saak wat daai persoon se situasie is nie. Weet, Dawie, ek en jy het ook al daaroor baie keer kom op 'n punt wat jy sê, ja, ek gaan nie meer agter daai ou aanloop nie. Dis nou genoeg. Weet, dis nou genoeg. Maar as 'n hoëpriester se karakter trek, jy kom nie by genoeg uit nie. Want wat welis het nie 'n einde nie. Welis het 'n begin, maar hy het nie 'n einde nie. En daai welis wat in ons moet wees vir die wêreld daar buitekant, moet onkeerbaar wees. Ek bedoel, as jy 'n welis het, beteken dit jy loop deur oor alles, niks gaan jou keer om by dit uit te kom nie. So niks moet jou keer om by die wêreld uit te kom en hulle te help en te sê God is die antwoord. God is die ene wat jou probleme kan oplos. Christus in jou. Elkeen van ons het die saad van Christus. Vertel hulle, bring hulle na Jesus toe. Vertel hulle waar hulle verkeerd geloop het, waar hulle mislei is, waar hulle in 'n verkeerde paaie gewandel het. Nie een plek het die hoëpriester omgedraai gesê, dis jou verdiende loon nie. Nie een plek nie. Hy het gegaan en hy het geoffer. Omdat hy self met daai swakhede bedeel was. Maar hy het nooit omgedraai en gesê, hoor hierso, maar dis jou verdiende loon, jy wil ons nie lees. Hy het gebly offer. Elke jaar het hy gebly offer. Vers 3. En daarom juis moet hy, net soos vir die volk, so ook vir homself vanweë die sondes offer. En niemand neem die waardigheid. Ek wil dit reeds neerskryf dat jy dit kan sien. En niemand neem die waardigheid vir homself nie, maar hy wat deur God
geroep word, net soos Aaron. Nou daai waardigheid beteken timei, en dit is especially of highest degree of honor or dignity. En niemand neem daai waardigheid vir homself nie. En dit is so gekoppel aan verheerlikheid ook. Ja. Hy sê, want in vers 5 sê hy, so het Christus ook homself nie verheerlik om hoëpriester te word nie, maar hy het hom verheerlik wat vir hom gesê het, u is my seun, vandag het ek u gegenereer. Soos hy ook op 'n ander plek sê, u is die priester vir ewig volgens die orde van Melchisedek. So, 'n hoëpriester moet saam voel. En hy moet waardigheid hê, maar wat deur God aangestel is. Nie deur die mens nie. Hy wat in die dae van sy vlees in vers 7 gebede en smeekinge met sterk geroep en trane aan hom geoffer het, wat hom uit die dood kon red en ook verhoor is uit die angs. Hy, al was hy die seun, het gehoorsaamheid geleer uit wat hy gelei het. Jesus se bediening, en ek het dit nou die Woensdag gesê vir Bets hulle en Paul hulle en Dirk hulle, Jesus se bediening het begin in gehoorsaamheid. Dit het begin met bloed in gehoorsaamheid. Dit het geëindig in gehoorsaamheid. In die bloed. By die, en ek het daaroor bedien so 'n paar weke terug, by die huweliksfees, toe sê Jesus, sê Jesus se ma vir hom mos, weet, hy moet die water in wyn verander, of hom gesê, as 'n probleem. In vers 2 en vers 4 in Johannes sê hy, Jesus sê vir haar, vrou, wat het ek met u te doen? My uur het nog nie gekom nie. Sy moeder sê vir die dienaars, doen net wat hy vir julle sê, moet julle doen. En daar volgens die reinigingsgebruike van die Jode 6 klipkanne gestaan, wat elkeen 2 of 3 ankers hou. Jesus sê vir hulle, maak die kanne vol, en hulle het dit tot bo toe vol gemaak. Jesus het na sy moeder geluister. En in Efesiërs 6 vers 2 sê hy, eer jou vader en jou moeder, dit is die eerste gebod met 'n belofte, sodat dit met jou goed kan gaan of mag gaan en jy lank mag lewe op die aarde. En daar's baie tekste wat daaroor gaan. Eksodus 20 vers 12, Deuteronomium 5 vers 16, Matteus 5 vers 4, 19 vers 19, Markus 7 vers 10, Markus 10 vers 19, Lukas 18 vers 20. Gehoorsaamheid is ontsettend belangrik in jou stap met God. Want Jesus het onmiddellik, toe sy moeder sê, daar's 'n probleem, en toe sê hy, maar vrou, wat het ek met dit met jou te doen, en met my te doen, my tyd het nog nie gekom nie, maar nogtans het hy sy moeder geëer, en hy het onmiddellik begin en sê, maak die kanne vol. Eer jou vader en jou moeder. En as jy naar word, dan loop jy net toilet toe, hoor. Ek sien hoe self vir jou, hoor. Matteus 26 vers 36. Toe kom Jesus met hulle in 'n plek met die naam van Getsemane, en hy sê vir die disippels, sit hier onderwyl ek daar gaan bid. En hy neem Petrus en die 2 seuns van Zebedeus saam en begin bedroef en benoud word. Toe sê hy vir hulle, my siel is diep bedroef tot die dood toe, bly hier en waak saam met my. En hy het 'n bietjie verder gegaan en op sy aangesig geval en gebid en gesê, my Vader, as dit moontlik is, laat hierdie beker by my verbygaan. Nogtans nie soos wat ek wil nie, maar soos u wil. Jesus het ten volle geweet wat om gehoorsaam te wees. Ek sit gister daar en Antoinette was die oggend het sy as usual 'n lekker koek en tee gaan drink en te kere gegaan saam met die vrouens en ek was alleen op die plot en ek
sit daar en ek weet skielik kom daar so heimwee oor hou. Ek kan nou nie die woorde sê wat ek gevoel het nie, want dan sal nie goed oorgaan nie. Maar ek sit daar en my gedagtes gaan terug in 1967. Ek weet nie van julle is dalk nog nie gebore gewees nie. Toe het my pa 'n boodskap gebring op Oudjaarsaand. En in die AGS in Belforum, dit was die boodskap, die tema van die boodskap was 2 minute voor 12. Oudjaarsaand. So outomaties dink ons, ja, okay, dis die tyd wat nou, en weet my, na die ou Pinkster mentaliteit van dink, weet, dis nou 2 minute voor 12, koms van die Here is voor die deur, weet die hele storie. En hy swaai daai ding heeltemal om, en hy sê, dis 2 minute voor 12, moenie opgee nie. Vir Jesus, en toe ek hierdie skrif weer lees, toe kom daai boodskap terug. Jesus was 2 minute voor 12, toe sê hy, Vader, nie my wil. Ja, amen. Maar u wil. Amen. Michael, 2 minute voor 12, en jy is by jou deurbraak. Moenie opgee nie. Moenie opgee nie. Pieter, 2 minute voor 12. God het jou deurgedra, al die tyd. Dis 2 minute voor 12. Jou deurbraak lê voor die deur. Moenie oppak nie. Moenie omdraai. Moenie jou rug op Christus draai en sê, hierdie ding werk nie. Dis 2 minute voor 12. Ek sal die boodskap nooit vergeet. En Jesus kom en hy's gehoorsaam. Hy sê, nie my wil, maar u wil. Hebreërs 5 vers 9. En nadat hy volmaak is, het hy vir almal wat hom gehoorsaam is, 'n bewerker van die ewige saligheid geword. Volmaak. Weet julle wat beteken volmaak? Volmaak. Dis nie wintie nie. Dit sê, I've arrived with all the power, I'm the man of the hour nie. Volmaak beteken om volwasse te wees, mentally en spiritually. Hy sê hierso, dit beteken teleos, en dit beteken mental and moral character complete of full age. Dit is wanneer ons op 'n punt kom waar jy mentally en natuurlik net soos ons is volmaak word en ons het nie meer 'n probleem nie. Ons karakter is volmaak in Christus, né? So hy sê hierso, hy sê nadat hy volmaak is hy vir almal wat hom gehoorsaam is, bewerker van die ewige saligheid geword. Hoekom? Christus of Jesus het gehoorsaam gewees. Deur gehoorsaamheid, of kom ons stel dit so, Jesus het saamgevoel. Saamgevoel vir my en vir jou. Hy het waardigheid ontvang. Nie vir homself nie, die Vader het dit vir hom gegee. En omdat hy gehoorsaam was aan die Vader, is hy volmaak. Alright? Nou gaan ons verder. Nou sê vers 10. En is deur God genoem 'n hoëpriester volgens die orde van Melchisedek. 11. Waaroor ons veel te sê het wat swaar is om te verklaar, omdat julle traag geword het om te hoor. Nou daai traag, Pieter, daai traag. Ek gaan nou versigtig wees, maar moet dit sê. Hy sê, omdat julle traag geword het om te hoor, want hoewel julle vanweë die tyd leraars behoort te wees, het julle weer nodig dat 'n mens julle die eerste beginsel van die woord van God moet leer, en julle het weer behoeftes aan melk en nie aan vaste spyse nie. Nou daai traag beteken stupid.
Ek sê nie so nie, hoor. Die woord sê so. Beteken stupid. Beteken sluggish, beteken lazy, beteken dull. Want elkeen wat melk gebruik, so elkeen wat stupid is, en elkeen wat dull is, en elkeen wat lazy is, en elkeen wat sluggish is onervare in die woord van geregtigheid, omdat hy 'n kind is. En nou kom ons by die crunch van die hele boodskap. Maar vaste spys is vir volwassenes, full of age. Full of age, volmaak. Vir die wat geestesvermoëns besit, deur die gewoonte geoefen, om goed en kwaad, of goed van kwaad te onderskei. Jy wil by jou destinasie kom? Great. Ons is 'n generasie van, ons neem ons beloftes en ons gaan dit laat werk. Jy gaan by jou destinasie uitkom. You are predestined. You are called. You are justified. You are glorified. Pragtig met al daai goed. Maar as jy nie kom om volmaak te wees nie, kan jy vergeet om dit te bereik. En volmaak beteken gehoorsaamheid. Dit is die crunch, dit is die goue draad deur die hele, van genade af regdeur, van eerste liefde af, van verhoudinge af, van alles af, van daar waar jy kom en sê, ja Jesus, ek neem jou aan as my persoonlike saligmaker, van daar af regdeur tot waar ek is, en tot waar Pieter is, en tot waar Dawie is vandag, dit as 'n goue draad wat regdeur loop, en dit is gehoorsaamheid. Hallo anders. As jy gehoorsaamheid beoefen, sal jy die geestesvermoëns besit om goed van kwaad te onderskei. Dan kom jy nie na my toe en sê, hoor jy Frans, as ek dit en dit doen, is dit verkeerd of is dit nie verkeerd? Want jou karakter behoort te wees op die punt waar jy morally en mentally heeltemal 100% in verhouding is met Christus wat binne in jou is, in 'n verhouding met God. Ek het na die Grieks gaan, ek het 'n Bybel wat direk Afrikaans uit Grieks vertaal. En Romeine 6 vers 1 sê so baie duidelik, hy sê, wat dan ons sal sê? Dis nou direkte vertaling. Ons moet volhard in die sonde, sodat die genade dit kan verneder? Nee, mag nie wees nie. Ons wat gesterf het van die sonde, hoe ons sal lewe in dit, of julle weet nie dit. Almal wat ons is gedoop in Christus Jesus, in die dood van hom, ons is gedood. En dit kom klein daarop neer, vergeet die sonde. As jou karakter volmaak is, en as jy met Christus in jou lewe wandel, sal jy weet wat kwaad is. Jy sal weet wat goed is. Jy sal weet waarom jou voete neer te sit. En daar waar Joshua 1 vers 3 sê, as ek my voete neersit, daar sal die grondgebied sal myne wees. Maar dan moet jou karakter reg wees. Jy moet volmaak wees.
jy moet saamvoel, jy moet waardigheid hê, jy moet nie traag wees nie, ek wil ekskuus maar, moet nie stupid wees vanoggend nie, kom by die punt, waar Christus wil hê jy moet wees, kom by die punt, dat die saad van Christus binne in jou begin ontwaak, sodat jy die karakter van Christus kan begin ontwikkel in jou, en deel daarvan is om gehoorsaam te wees aan die woord van God. 1 Korintiërs 9 vers 26 sê, ek hardloop dan soos een wat nie onseker is nie. Ek slaan met die vuis soos een wat nie in die lug slaan nie. Daar in Hebreërs 11 en 12 praat van die wolk van getuienis. Dawie, ons is verby daai stadium. Ons is verby die Mosese. Ons is verby die Joshua's. Ons is verby Jesegiels. Ons is verby Adam. Ons is verby al daai goed. Ons is verby al hierdie geestelike helde. Ek en jy is in Christus. En hy sê, en op 'n plek sê Jesus, hy sê, meer en groter werke sal julle doen as wat ek gedoen het en wat die ander gedoen het. Hoekom? Omdat Christus in my is, omdat ek die belofte vir julle gegee het, omdat julle geroep is, omdat julle geroep is. Omdat julle geroep is. Omdat julle geroep is, sê Christus, is julle meer as oorwinnaars. Ek moet dit net vir jou lees. Ek is amper klaar. Kos. Hy sê voorwaar in Johannes 14 vers 12. Hy sê voorwaar. Hy beklemtoon. Pieter, Paul, voorwaar. Ek sê vir julle, wie in my glo. In wie glo? Die teks net eentjie boontoe op vers 6 sê, Jesus antwoord hom, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Hy sê, voorwaar ek sê vir julle, wie in my glo, die werke wat ek doen, sal hy ook doen. En hy sal groter werke doen as dit, omdat ek na my Vader gaan. Hierdie helde, met al hulle geloof, great, dis fantasties, maar ons is verby daai punt. Ek wil net hê julle moet verstaan, ons is verby daai punt, want ons het Christus in ons, ons het die saad binne in ons, ons het die heerlikheid binne in ons, ons het die drie eenheid, ons het die Trinity binne in ons, ons het al die mag en al die krag en al die heerlikheid het ons binne in ons, so ek en jy kan beweeg in heerlikheid tot heerlikheid, omdat ons geroep is. Maar ons moet by 'n punt kom waar ons saamvoel, waar ons waardigheid het en waar ons volmaak is. En die crunch van die hele storie is, as ons, dit maak nie saak hoe groot ons genade is nie, dit maak nie saak hoe fantasties is, maar as ek en jy nie by 'n punt kom, soos wat Jesus is, wat Hebreërs gesê het, hy sê, al was hy die seun, het hy gehoorsaamheid geleer. Ek bedoel, hy was een van die drie eenheid. Al was hy die seun, het hy gehoorsaamheid geleer. Moenie na my toe kom en sê, things is not working out. Ek sê vir jou, hoekom dit nie uitwerk nie? Want jy tekort aan gehoorsaamheid. Omdat jy traag geword het. Sal jy bestel in die ander woord gebruik. Omdat jy traag geword het. Ons moet bly by die vaste spyse. Dis 'n seisoen van vaste spyse. Die melktydperk is verby. Dis hoekom ek vanoggend in die begin vir jou gesê het, die tyd van swerf is verby. Die tyd om saam met Moses te trek is verby. Die wolkkolom tydperk is verby. God is nie meer daar sodat hy jou kan beskerm met 'n wolkkolom in die dag en 'n vuurkolom in die aand en dan nog vir jou kos ook uitgee nie. Vergeet dit, jy kan in jou sitkamerstoel sit vir dae en jare. Geld gaan nie uit die hemel uitval uit jou skoot nie. Niemand gaan R1 miljoen sommer net uit jou bankrekening inbetaal nie. Jy moet werk daarvoor.
En God het vir ons en vir my 'n belofte gegee. En dan om vorentoe te beweeg. En hy het vir jou en vir my 'n missie en 'n visie gegee. En as ons nie ons overalkies gaan aantrek, soos ek aan die begin gesê het, dis nie seisoen vir wimps nie. As jy nie jou overalkie gaan aantrek nie, gaan iemand anders dit aantrek. En hy gaan 'n dubbele porsie kry, want hy gaan sommer jou nou ook kry, want jy sit in die sitkamer en niks doen nie. It's time. Kwartels gaan nie meer daar wees. Vergeet dit. Dis 'n boodskap wat jy nie vanoggend wou gehoor het nie, maar ek sê net vir jou, die kwartels is verby. Dit gaan nie meer uit die hemel uitval nie. Want hy het 'n belofte vir jou gegee. En jy moet dit vat. Daai dooie bene in jou, bid lewe daaroor uit, sodat dit kan begin lewe. Daai vallei van dooie bene gaan wees 'n vallei van groen weiveld. Amen. Maar dan moet ek en jy gehoorsaam wees, Pieter. Dan heb ek het genoeg gesê. Ek wil nog baie gesê, maar ek het eintlik 2 boodskappe hier, maar kom ons los dit net hier. Toe ek wag vir Antoinette in die kar, toe kom daar lied op, en dit was vir my fantasties. Ek weet, baie keer kom daar net woorde uit, en jy sing dit elke dag, maar I love you. That's what Calvary said. That's what Calvary said. I love you. Psalm 4. Die wolk van getuienis, of die wolk van getuies, is daar om ons aan te spoor. Amen. Maar ons baar is oorgewig. Ryder, my baar is baie hoog gestel vir jou. But you're going to reach it. Nobody going to stop you. Nobody's going to block you. Because when you call, you call. Amen. That's it. En jy kan maar probeer om maar uitdraai en 'n ander paadjie te loop. It's not going to work. En die heel beste wat ek in my lewe geleer, doen dit sommer nou kry klaar. Pieter is ook 'n voorbeeld. Hy het lank weggehardloop tot op 'n punt wat hy sê, okay, Dawie, kom ons kry die ding nou oor en uit en klaar. Frans het iemand iets gesê, ek kan nie nou weer het gesê nie. Dit is 'n komedie wat ons gekyk het. Hy sê, die ou sê vir sy vrou, vir 1 minuut wat jy vir my kwaad is, het jy 60 sekondes van vreugde verloor. Ja. So rather do it. Anders dan moet jy ook sing soos ek gesing het, wasted years, oh well foolish. It's not worth it. Ek preek nie vir jou nie, sê net. Ek praat ons almal. Sê gou weer daai een, is mooi. Wat jy net, wasted years. Nee, one minute. 1 minuut. As jy gehoorsaamheid beoefen, sal jy die geestesvermoëns hê. En jy sal dit besit. Intussen om goed van kwaad te kan onderskei. En dit is ons grootste probleem. Ons kan nie goed van kwaad onderskei nie. Nou goed en kwaad hier, bedoel ons nie, ons is praat met Christene. Ons praat met ouens wat Christus in hulle het. Dit gaan nie oor sonde nie. Dit gaan die regte pad te loop. Jou voete op die regte plek te sit. Want jy moet nou onthou. Jy moet nou onthou. Waar jy jou voet neersit,
Dit gee ek vir jou. Waar jy jou voet neersit, dit gee ek vir jou. God sê, ek wil hê jy moet 'n geestesvermoëns ontwikkel. Laat jy weet wat is goed en wat is nie goed. Moenie jou voet op 'n verkeerde plek sit nie, want God gaan dit vir jou gee. Be careful. En ek sluit hiermee af, was baie dinge wat ek wil sê, maar die tyd het geloop. Versigtig wees. Dis hoekom ek sê, gehoorsaamheid, die goue draad is van kardinaal belang. Moenie hierdie woord ligtelik, want hy gaan jou toets. Hy gaan vir jou toets. Hy gaan vir my toets en hy gaan vir ons almal toets. Want hierdie is die jaar wat God gaan gee. Maar dis waar jy jou voete gaan neersit. Dis die belofte wat jy gaan vat. Wees versigtig dat God jou kan leer om jou volle karakter te ontwikkel, sodat ons kan saam voel, waardig kan